Goeiedag. Ons is in die tyd tussen die hemelvaart en die opstanding van Jesus in die kerklike jaar. Dit is die tyd wat ons terugdink aan Jesus wat uit die dood opgestaan het en homself bewys het en gewys het vir die disippels. Hulle het so oortuig geraak van sy opstanding uit die dood dat die hele evangelie daarop gebaseer is. Dit is ook nou 'n tyd vir ons om weer na hierdie getuienisse te gaan kyk, dit te gaan lees en net weer te besef dat Jesus werklik uit die dood uit opgestaan het en dat ons evangelie, die verlossing van Jesus Christus, 'n werklikheid is. Hy het die dood oorwin, hy het opgevaar na die hemel en deur die Heilige Gees is die lewende Here by ons teenwoordig. Kom ons laat in hierdie tyd daardie sekerheid 'n vastigheid in ons lewe wees. Kom ons herbevestig dit net weer vir onsself, sodat wanneer ons volgende week by hemelvaart uitkom, dat ons net sal besef dat Jesus die Here, die lewende Here, ook by ons is. Mag dit vir jou 'n wonderlike dag wees.